Dis Joost van der Westhuizen soos Suid-Afrikaners om deesdae ken. Nadat motorneuronsiekte in 2010 by hom gediagnoseer is. Hy het die Hooggeregshof in Pretoria genader om die publikasie van 'n boek oor sy lewe te keer. Leidens hofstukke beweer van der Westhuizen, al is hy 'n bekende persoon, het hy die reg tot privaatheid. Hy meen Gavin Prince se boek bevat niks nuuswaardig nie, omdat alles reeds deur die jare deur die media berig is. Van der Westhuizen beweer Prince jaag net sensasie na oor die lewe van 'n man wat besig is om dood te gaan, en dat die boek sy menswaardigheid aantas. In die stukke beweer Prince die inligting in die boek is feitelik korrek. Prince voer aan van der Westhuizen se doen en late is reeds al vir jare algemeen bekend, en dat van der Westhuizen self 'n boek geskryf het wat besonderhede bevat oor hom en sy vrou Amor Vittone se verhouding. Prince sê as die boek nie bekend gestel word nie, sal hy self so wat R200 000 se tantieme verloor. Die hofrol was te vol en die saak is tot môre uitgestel. Nie Prince of van der Westhuizen se regsverteenwoordigers wou kommentaar lewer oor die saak voordat dit in die hof aangehoor word nie. Gerard Pretorius, E-nuus, Pretoria.